Die VVV is op pad. Hij is op ons. Hij is hier. En die VVV is niet vreemde, vliegende voorwerpen. Nie. Die VVV is op ons. Vreugde, vrede, vertrouwen. Die VVV is op ons. Jij kan mij vertrouwen. Spring. Ik denk dat als niet een ouder wat dit niet al van zijn kind gesê het, toen zijn kind nog klein was nie. En jij staat in die zwembad en je handen uitgestrekt en je zegt: kom mijn kind, spring. En ek hoop julle sien hierdie prentjie in jou gedagtes van hierdie kindjie wat hoe meer hy sy hande uitsteek na jou, hoe meer trek sy boukies terug en hoe meer is hy geplant. Hy kry net nie gespring nie. Hy wil, maar hy wil op die, hy mik, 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 mik so, maar hy kry nie van die grond af gekom nie. En weer sê, kom my kind, spring, papa gaan jou vang, spring. En dan is dit eindelijk een sprongetje, is eindelijk net een oorval, dat eerste keer. Tweede keer raak het al makkelijker, derde keer nog makkelijker, om te spring. Ek denk baie keer is dit, het ek myself uitgemaak hoe die Heere eindelijk ook oor ons denk en voel. Dat die Heere ook vir ons wil sê, vertrouw my, vertrouw my. Ek sal vir jou daar wees. As ware spring, ek sal jou nie in steek laat, ek is vir jou daar. Vertrouw my. Nou, my jongste Marisa, sy is nou al een bietjie groter, sy is nou in die hoërskool. As ons nou met die uitreik goed bezig is in die saal en die pak kleren en alles, dan staan sy verhoog, dan hardloop sy. En sy skree, papa, as hy in die lig is. Jy is bezig om goed reg te pak, jy hoor het papa, en as jy omdraai, dan moet jy net vang, want sy kom net. En dit hou aan, dit is al in die hoërskool, dat op die universiteit ons aan die uitpraat hier. Jy stap nog so, dan spring hulle op jou rug, of jy, as jy daar, die school is, nou is het netbal, na netbal, as jy net daar stop, dan kom hulle aangehaak, en, ek denk ek raak bykie, ek is nie meer so sterk nie, so ek moet vaststaan, niks met hulle te doen nie, niks met hulle te doen nie, maar ek moet vaststaan, want as hulle kom, moet jy vang. Dis lekker vir die kinders, dis lekker vir die kinders, maar weet, dis lekkerder vir die pa. Dis lekkerder vir die pa. En ek dink dieselfde in ons verhouding met die Here ook so. Ek glo in my hart, dis vir die Here ongelooflik om te weet, my kinders vertrou my. Met enig iets. My kind vertrou my. Geloof het ons so mooi geleer, toe ons op sonneskool was, geloof is twee goed. Kan jy dit nog onthou? Kennis en vertrouwe. Goeie ou dae in die sonneskool. Kennis en vertrouwe. Nou as jy die gedeelte gaan lees, eindelijk in die hele Johannes hoofstuk 14. As jy sommer al vroeg begin by Johannes 14, dan sê hy vir jou sommer al vroeg, dit die Here sê, ken ons om. Gaan my blaadjie kry. Hy sê, en jylle ken die weg, vers 4. Hoe kan ons dan die weg daarin ken, vers 5? Hy sê, vers 10, glo jy net ek die Vader is, die Vader my nie. Vers 11, glo in my omdat ek die Vader is, anders glo op grond van die werke self. Dit verseker ek jylle wie in my glo. En so gaan hy voort. Selfs, as jy vers 16, het ons gelees, vers 17, sê die wereld kan hom nie ontvang nie, omdat hy hom nie sien nie, om nie ken nie. Maar jylle ken hom, omdat hy by jylle bly. Vers 26, sal hy jylle alles leer. Geloofsvertrouwe is kennis en vertrouwe. Dat die Heere by my is, en dat die Heere saam met my hierdie pad stap. Ons tekstgedeelte van ochend, waar wil stilstaan, is vrede laat ek julle na. My vrede gee ek vir julle. En die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wereld gee nie. Nou, in die Bybelse tyd, as jy iemand gegroet het, het jy vir hom gesê, vrede vir julle. Die ou bekende shalom, denk allemaal ken daar die woord. Vrede vir julle. So as jy iemand gegroet het, en jy sê vir hom, goeiemorgen, hoe gaan het? Het jy vir ons sê, vrede vir julle. As jy geloop het, as jy wil sê, tot ziens, dan sê jy, vrede vir julle. Nou hierdie vrede vir julle het eindelijk maar ook maar net een cliché geword. Het is amper soos ons, goeiemorgen, hoe gaan dit? Goed, dankie met jou. Goed.
Misschien die eerste plek is dit nie een goeie môre nie. Maar wil die persoon regtig weet, hoe gaan dit met my? En gaan dit regtig met die persoon goed, as hy vir my antwoord, dit gaan goed. Dit raak net 'n klisjé. Eindelijk is dit maar net 'n erkenning, dat jy teenwoordig is. Erkenning van die persoon, dat hy teenwoordig is. Is om sê vrede vir julle. Jesus se vrede is iets anderste. Hy kom sê in die gedeelte, die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Is nie die soort wat die wêreld gee nie. Kom ons kyk net, wat sê die wêreld is vrede. Ek het bietjie gaan kyk, wat sê die HAT, die goeie handboek vir die Afrikaanse taal. Hy sê, is 'n innerlike gevoel, onthou nou die woord, gevoel van rus en kalmte, algehele tevredenheid. As ek vrede het, uiterlike omstandighede gaan dit my goed, dit gaan met my goed. Ek het vrede, ek het kalmte. Mense hou nogal van die woord vrede, en die woord vrede, gee eintlik vrede, nee. Jou gevoel is, ek het vrede. Jy voel of jy soms so, een innerlike gevoel van rus en kalmte, algehele tevredenheid. Een man met naam van William Wordsmith het die volgende gesê. Hy sê dat vrede is die kernkomponent van ware geluk. As jy regte geluk wil hê, as jy ware geluk wil hê, dan moet jy vrede hê. Dan gaan jy vrede hê. Was baie keer dinge wat ons vrede steel. Wat steel ons vrede? Dit kan vrees wees, dit kan onsekerheid wees, dit kan twyfel wees, en die grootste een natuurlik, uiterlike omstandighede, dinge wat met jou gebeur, dinge wat partyke net na jou aangerol kom, jy het nie gevra daarvoor nie, uiterlike omstandighede gebeur net met jou, en dit steel jou vrede, binnen jou. Tye mense sal vir jou sê, maar ek sal ware vrede hê, ware geluk hê, as ek skatryk is. As ek baie vriende het, as ek miskien mense se koppe kan swaai, dan sal ek vrede hê. Dis wêreldse vrede. Wat sê Jesus, is die vrede wat hy gee. Vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Is eintlik absoluut wonderlik wat hierdie my vrede beteken. Ons gaan nou 'n bietjie kyk daarna. Ek het nou gesê, as jy iemand gegroet het in die begin, had jy gesê vrede vir julle, as jy vir iemand tot ziens gesê het, jy gesê vrede vir julle. Wat Jesus hier doen, as hy vir hulle sê, hy gaan weg, onthou, hier is nog voor die kruisiging, as jy Johannes gaan lees, is dit nog voor die kruisiging. Jesus sê vir hulle, hy gaan weg, die disciples denk ek, dit nie helemaal mooi verstaan nie, en dan sê hy gaan die Heilige Gees vir hulle stuur, sê al reeds hier in Johannes al vroeg. Nou, wat Jesus hier doen, is die klassieke manier, as jy weggaan, dan het jy 'n paar goed gedoen, jy het 4 goed gedoen. Jy het jou laaste bevele gegee, wat Jesus hier doen, hy het vir hulle advies gegee van, wat is die beste ding om te doen, wie in my glo sal lewe. Hy laat 'n seëning na, hy sê vrede vir julle, en hy sê vir hulle, kom weer, ek kom terug. Ek denk, dit is baie keer wat ons ook doen. As jy tot ziens sê, dan sê jy, hoorie, vooral is dit nou my kind, dit is my kind, wees versigtig vir dit en dit en dit. Kyk mooi uit wat jy gaan doen. Ek het ons nou op universiteit, so ek sê dit gereeld vir as hulle die Roan, as hulle maandag gaan ry. Of sy nog daar uitsoor, ek nog eens gevra het, ek kan saam ry nie, maar laat dit. Maar as hulle ry, dan sê ek vir hulle, dan sê ek vir hulle, my kind, kyk mooi nie jouself. Moet nou nie aand rondloop nie. Weet jy, skryf toets, jy toets skryf, sorg dat jy saam met 'n klomp maatjies ry, dat as jy nie aan toets skryf, dat jy kan terugkom koshuis toe. As iemand 'n kar het, nog beter, ry saam met iemand. Sterkte my kind, sterkte vir jou toetse, mwah, papa's lief vir jou, sien jou volgende week. Dis dieselfde wat ons doen. Dis precies dieselfde wat ons doen. Jy gee 'n paar bevele, jy gee advies, jy sê, sterkte vir jou, jy laat 'n seënwens na, en jy sê, sien jou weer. Nou kom Jesus, en hy sê, my vrede gee ek vir julle. Wat beteken hier my vrede? Dit is absoluut ongelooflik. As Jesus sê, my vrede gee ek vir julle, dan het dit te doen met wie, en in wie ons glo.
Die hoogtepunt van hierdie hele hoofstuk van hoofstuk 14 is sekerlik vers 6. Ons het nou nie vanoggend gelees nie, maar ek dink jy almal ken hom uit die koppe uit. 14 vers 6 sê vir ons: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. In wie my vrede is iemand, is 'n verhouding, is Jesus. En wat ons glo, hy is die weg en die waarheid en die lewe. Ons wat nou terugkyk van na die kruisiging, van na die opstanding, weet as Jesus sê, my vrede gee ek vir julle, dan is dit 'n vrede van Jesus self. As hy self ons vrede gee, dan is dit die vrede wat Jesus ervaar het en beleef het, terwyl hy op die aarde was, terwyl hy deur die Via Dolorosa gestap het, terwyl mense hom gespot het, terwyl mense hom op hom gespoeg het, terwyl mense om geslaan het, 'n doringkroon op sy kop gesit het, en so kan ek aangaan, mense wat vir hom verraai het, my vrede gee ek vir julle. Dis eintlik 'n ongelooflike vrede, 'n wow vrede, Jesus se vrede, gee hy vir ons. Dis iets, ek kry sommer hoendervleis as ek net daaraan dink. Dis eintlik te groot vir mense om daaraan te dink. As Jesus sê, my vrede, wie ek is, my vrede, ook in my verhouding met God, vrede te doen met sy Vader, kom gee ek vir jou. Ek sê net vrede vir jou nie, ek sê, my vrede laat ek vir jou na. En dan sê hy, my vrede te doen met sy Vader. Vers 7 sê, as julle my ken, sê julle my Vader ken. Vers 9, wie my sien, sien die Vader. Glo in dat ek die Vader is, die Vader in my nie. Sien die wisselwerking aan mekaar tussen Jesus en die Vader. Vers 10, vers 11, glo in my, omdat ek in die Vader is en die Vader in my. Ongelooflike vers, vers 23. Vers 23 sê, as iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woon. En ons sal na hom toe kom en by hom woon. As Jesus sê, my vrede gee ek vir jou, is dit nie Jesus net self nie, dis sy vrede met sy verhouding met God, die Vader, en hy kom by jou woon. Hierdie vrede is baie meer as 'n gevoel. Dit is net so gesê, wêreldse vrede is 'n gevoel. Hierdie vrede is 'n verhouding met God. Net vinnig, verskil tussen wêreldse vrede en my vrede. Wêreldse vrede, het ons nou gesê, is 'n gevoel, en ons sê is 'n verhouding met God. Dis van korte duur, dis permanent. God is gister, vandag en môre is dit dieselfde. Vir ewig. Wêreldse vrede verander gedurig, want jy het nou vrede, en dan gebeur daar weer iets, of het nou binnen jou beheer was, of buiten jou beheer was, of het jou keuse was, of nie jou keuse was, en dan gebeur iets, dit steel jou vrede, en jy het onvrede in jou hart. My vrede is constant. En laaste is, wêreldse vrede is onvolkome. Daar is nog altyd iets mis. Godse vrede is volkome herstel. Bring heelheid. En as ek dit so lees, dan wil ek vir myself sê, okay, nou wat doen dit nou? Hoe help dit nou vir my? As ek nou elke dag leef, hoe help dit nou vir my? Ek dink dit help vir my ongelooflik baie. Dit help my dat die manier hoe ek leef, helemaal aan manier is. As ek weet, ek het my vrede, Jesus' vrede, wat gewortel is in sy vrede met God, in my. Dit geef my 'n rustigheid in my hart en my siel. 'N vertroue dat die Here daar is. Ek het groot geword in Gauteng, baie lekkerder in die Kaap, maar ek het groot geword in Gauteng, met donderstorms, weerligstrale. Ek weet nie wie van julle ken daai Gautengse weerligstrale nie, maar dit is rof. Hy kan hard slaan. Stel jy voor, jy is 5 jaar oud, jy lê in die bed, en daai weerligstrale begin ktwa, ktwa, ktwa. 5 jaar oud. Jy skrik jou oor 'n mik. En as jy begin huil, weer die weerligstraal, hou hy aan, en hy slaan. En ma hoor, iets is nie lekker nie, en ma stap en klim saam met die kleintjie in die bed. Toe maar my kind, mama is hier vir jou. Dadelik
verander hy kind sy gemoed. Verdadelik weer hy kind, ek is veilig. Die donderstorm slaan nog steeds. Die weerstrale val nog steeds. Waa, waa. Hy kind voel veilig, want hy is in die Here, hy is in sy ma se hande. Selfs met ons, soms daar is baie goed wat gebeur buite ons beheer. As ek die my vrede, Jesus se vrede in my het, is amper soos 'n ma, kindjie wat by sy ma is, dat terwyl die goeders die gebeur rondom jou, het ek vrede in my hart, want ek is by die Here. Hy beskerm vir my, hy is vir my daar. Dit beteken nie die wêreldstraal is weg nie. Donderstorm slaan nog. Ek kan altyd toe ek nog so kind was, as het so die Saterdag aand so geslaan het, dan het jy altyd gesê, ek gaan kerk toe Sondag, ek gaan kerk toe Sondag, want ons kerk het so op een knikkie gelê en hy het ysterklip gehad. Nou, gewoonlik as hy so geslaan het, had hy ysterklip geslaan, had hy nog hy swaal reek, as hy die volgende oggend daar kom, al hy sienkies is net, wow, hark het daar die koppie toe, ryk jy so, ryk! Dat was, ek het dit so goed onthou. Maar so seker as die donderstorm slaan, so seker kan ek ook weet, my Heer is by my. Hy dra vir my, sorg vir my deur hierdie krisis ook van my lewe. Ek is nie alleen nie. Die Heer dra vir my. So gee rustigheid in jou hart en jou siel. Dit laat jou anders kyk na jouself. Dit gee jou 'n innerlike vrede. So ek weet, ek het Jesus se vrede wat gewortel is eintlik in sy vrede in sy verhouding met God, die Vader. Dan weet ek as ek 'n krisis op my pad kom, gaan dit my nie plat slaan nie. Ek gaan nie teen die planke wees nie. Want ek is nie afhanklik van uiterlike omstandighede nie. Ek het die Here by my. Mense word teen die planke geslaan omdat dinge van buite af gebeur met hulle. En hulle weet nie hoe om dit te hanteer. Asof jy nog so half 'n laagie het wat vir jou sê, ek is daar vir jou, ek beskerm jou. Hierdie goed kom, maar hy bons eintlik net so weg. Want ek kyk anders na myself. Ek het 'n innerlike vrede binne myself, wat alle verstand te bowe gaan, sê die woord. So laat jou anders kyk na jouself. Dit laat jou anders kyk na die lewe en mense om jou. Laat jou die lewe gaan geniet. Vreugde vir die lewe, want ek weet my Here is in beheer. Ek het sy vrede binne my. Ek gaan die lewe voluit vat. Ek gaan die beste maak van die lewe. Selfs al kom die moeilike tye, gaan ek sê, wat is die beste wat ek hier kan van maak? Hoe kan ek dit vat en hiermee gaan loop en dit omswaai? Want ek het 'n vrede in my wat permanent is. Vrede in my wat konstant is. Vrede in my wat nie afhanklik is van buitegoed nie. Dan wil ek gaan leef wat die Here sê, vers 15 sê, as julle my lief het, sal julle my opdragte uitvoer. En ek doen dit graag. Hoekom? Ek het 'n verhouding met die Here. Ek doen dit graag. Ek leef diensbaar, want ek het 'n vrede binne my, wat ander mense nie kan verstaan nie. Die my vrede. Ek wil eindig, afsluit, met 'n uitdaging. Ek sê maar almal sommer so gelyk gesit daar. Want as jy Sondag in die diens is, dan moet die goed iets beteken vir jou in die week. Een uitdaging vir jou om te sê, hoe en waar kan ek Jesus se vrede uitleef? Miskien kan jy 'n prentjie in jou kop waar jy dit kan gaan leef. Hoe dink ek oor my persoonlike uitdagings? Krisisse wat met my gebeur, wat van buite afkom, as ek weet sy vrede is in my. Hoe dink ek daaroor? Want dit wat ek dink, dit doen ek, so tree ek op. Ons reageer soms in terme van ons woede, vrees en behoefte om weerwraak. Hoe anders sal ons woorde en ons dade wees, as ons onthou dat sy vrede is in ons? Of het gaan oor die politiek, of het gaan oor wat ook al, of die ekonomie, hoe gaan jy reageer as ek weet dat God se vrede in my is? Jesus se vrede wat gewortel is in God die Vader. Hoe gaan dit my beïnvloed? Hoe gaan ek anders te leef? Hoe gaan ek anders te dink? Nie net oor myself nie, maar ook oor mense. Ook oor Suid-Afrika.
uitdaging vir jou vir die week, waarmee jy kan werk. Ek gaan ons een bykie ophef, gaan ons een bykie daar laat, Andries, Dion, so as jy ons nou die foto wil neem, kan hulle maar foto neem, om saam met hulle te neem. Mag die Heere vir ons help, om te weet, ons het een wauw vrede, een fantastische vrede, want dit hang nie van ons uiterlijke omstandighede af nie. Dit is een persoonlijke verhouding met die Heere. Mag het jou anders laat kyk na jouself, mag het jou anders kyk na uiterlijke omstandighede, krisisse wat oor jou pad kom, mag het jou anders kyk na mense rondom jou, as mense wat na die beeld van God geskep is. Dat is anders dan leef elke dag. Mag die Heere vir ons help. Amen.